Goeiemôre, dit is Maandag 23 November 2020. Het is daarom maklik om iemand op die baadjie te trakseer en ek glo jy is bekend met die spreekwoord. Het is maklik om 'n afleiding te maak oor iemand wie ons nie ken nie sonder om die feite of die agtergrond van die persoon te ken. Ja, ons doen dit maklik met mense sonder om te besef dat daar mense is wie heel waarskynlik dieselfde met ons doen. Ons sien 'n persoon op die straathoek bedel en ons stereotiep. En ons sien 'n persoon wie sy klere verslete is en die hare is onversorg en ons stereotiep. Of ons sien 'n persoon wat baie deftig aangetrek is, asof hulle uit 'n modewinkel stap en ons stereotiep. Ja, wat van ons eerste afleiding wanneer 'n persoon van 'n ander ras of kultuur of agtergrond en ons stereotipeer. Terloops, stereotiep is wanneer ons 'n vooropgestelde verwysingsraamwerk in ons geheuebank vasgevat het en dan mense deur daardie raam sien. Hoor wat leer die woord ons? Genesis 1 vers 26. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee oor die hele aarde en al die diere wat op die aarde kruip. Wanneer ek besef dat elke mens na die beeld van God geskape is, met al die diversiteit wat daarmee saam is, dan vra ek myself af, watse reg het ek om die beeld van God aan te tas met my verwronge opinie? Hoor wat leer die skrif ook verder vir ons. Openbaring 13 lees ons van die dier wat uit die see uitkom, die draak het hom groot krag gegee en sy toorn en groot mag. En in lees ons van vers 6, en hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Is aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te veroorwin, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. Dis die werk van Satan en sy valse profeet om teen God se stamme, tale en nasies te laster. Dan lees ek net 'n rukkie voor dit, dat die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge sing oor die lam Jesus, Openbaring 5:9, sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. As daar nou iemand wie die reg het om enige uitlatings oor jou en my te maak, dan sal die een wees wie ons met sy bloed gekoop het. Ons is mag gegee om te heers oor God se skepping, die visse, die voëls, die natuur, die diere en nie oor mense nie. Skepper God se opinie oor mense is wat tel, nie myne nie. Hemelse Vader, vergewe my vir my gedagtes, my opinie oor mense wat nie bou nie. In Jesus naam. Amen.